Hi baie welkom by ons bespreking van ons sabbatskole saam met SSL. Baie baie dankie dat u saam met ons inskakel. Ons kyk hierdie week na les 5. Die Samaritane getuig. Vir 26 Oktober tot 1 November. En ons kyk vandag na Sondag 27 Oktober, die agtergrond van die ontmoeting. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Johannes 4 vers 42. Dit lees. Een van die vrou gesê Ons glo nie meer op grond van wat jy gesê het nie, want ons het self gehoor en ons weet dat hy waarlik die Christus, die saligmaker van die wêreld is. Dis in Johannes 4 vers 42. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, weersien 'n groot voorreg om U woord oopen en daarin te leer. Hemelse Here, ons bid U asseblief dat U ons verstand, ons lippe, ons harte sal aanraak. Dat U ons asseblief sal rig soos wat ons 'n lig is vir U aan ander ons Britaniese se naam. Amen. Albye baie welkom. Dankie dat jy saam met ons inskakel. Ehm um, hiersoop SSL. Baie dankie ook vir elkeen wat die duimsop so knoppie druk. Baie welkom aan ons nuwe subscribers wat die subscribe knoppie gedruk het. Baie baie welkom en ons hoop die Here gaan u ryklik seën in ons bediening. Dieles asseblief hierdie met ander. Soos ek reeds gesê het, druk die duimpsoek knoppie, dan gaan YouTube hierdie aan meer mense wys en so kan ons hierdie bediening versprei. Baie baie dankie vir elkeen wat dit doen. Kom ons gaan na vandag se les toe. Sondag 27 Oktober, die agtergrond van die ontmoeting. Die les vra ons om kyk na Johannes 4 vers 1 tot 4 en sê dan, wat was die uiteindelike rede waarom Jesus deur Samaria gereis het? Kom ons kyk Johannes 4 vers 1 tot 4 lees. Toe die Here dan verneem dat die Fariseërs gehoor het dat Jesus meer disippels maak en doop as Johannes, alhoewel Jesus self nie gedoop het nie, maar sy disippels, het hy Judéa verlaat en weer na Galilea gegaan en hy moes deur Samaria gaan. Hiersoek kyk ons volgens die vraag hierso. Hoekom Jesus Judéa verlaat het en na Galilea gegaan het? Wel dit sê dat die fariseërs het ontdek dat Jesus se disippels meer mense gedoop het as Johannes die Doper. Ehm um, ons weet dat Johannes gesê het dat hy minder moes word en Jesus meer moes word. Dat hy gesê het hy is nie is waardig om sy skoenriem los te maak nie. Maar ek glo Jesus het geweet wat in die mense hart is, dat hy baie ywerige disippels gehad het en moontlik wou hy nie enige konflik hê tussen sy disippels en die disippels van Johannes die doper nie. Maar wat interessant is, die lesie sê hierso onder die eerste aan die einde van die eerste paragraaf, die toegewyde Jode sou die langer pad gekies het, oos deur die Berea streek, maar Jesus het in Samaria het taak gehad om te vervul. So kom ons lees verder van Johannes 4 af. Ons het nou vers 1 tot 4 gelees. Kom ons lees vers 5 tot vers 9. Dit lees: Hy kom toe by 'n stad van Samaria wat Sikar genoem word, na waar die stuk grond wat Jakob aan sy seun Josef gegee het, en die fontein van Jakob was daar. Jesus het toe omdat hy moeg was van die reis, so maar by die fontein gaan sit. Dit was omtrente die 6ste uur. Daar kom 'n vrou uit Samaria om water te skiep. Jesus sê vir haar: "Geef vir my water om te drink," want sy disippels het na die stad gegaan om voedsel te koop. En die Samaritaanse vrou sê vir hom: "Hoe is dit dat u wat 'n Jood is, van my vra om te drink terwyl ek 'n Samaritaanse vrou is? Want die Jode hou geen gemeenskap met die Samaritane nie." Nou hierdie is 'n pragtige verhaal. Hier sien ons dat hy 1.5 km ver gestap het. Nou 1.5 km is nie so ver nie. Ehm um, maar as ons vat die tyd van die dag. Die Bybel sê ons het dit gelees, dit was die 6ste uur. Met ander woorde, dit was die 6ste uur van het die son op gekom het. So ons praat hierso van omtrent 12 uur die middag. Nou in daai streek in daardie area 12 uur die middag word aktiwiteite buite in die son vermy want dit is hopeloos te warm en ongemaklik. So sy stap 1.5 km ver in die hitte van die son om water te gaan stap. Dit was 'n gewoonte gewees om eider vroeg in die oggend of laat in die middag wanneer dit deel wat koer is te gaan water skep. So baie duidelik het sy probeer om mense te vermy. Sy wou nie gehaat het mense moet weet dat sê daar is nie. Moentlik het haar reputasie baie handig vir haar gemaak by die ander vroue wat dan wel in die oggende of van die laatmiddag gaan water skep het en sy het probeer om daai sosiale interaksie wat moentlik konflik kon veroorsaak het te vermy. Dat daai mens nogal dink aan die Kudemus. Want die Kudemus het in die aand gekom, laat in die aand, omdat hy bang was dat die mense sou weet dat hy na Jesus toe gaan. Hier sien ons hierdie vrou gaan in die hoë middag wanneer dit warm is want sy wil net die mense moet weet sy is daar nie vir wat hulle verskillende redes ook al mag wees sien ons dat hulle buitengewone tye kies en dan in daai tye 'n spesiale ontmoeting met Jesus het Nikodemus 'n ontmoeting met Jesus wat sy hele lewe verander en soos wat ons gaan sien verder in die les hierdie Samaritaanse vrou daai tyd wat hy gekies het om te gaan en toe hierdie Joodse man by die put aangetref het dat hierdie ontmoeting ook haar hele lewe gaan verander wat vir my mooi is baie keer probeer ons wegkruip maar maakie saak waar ons wegkruip nie daar gaan die Here ons vind neem ons te veroordeel nie want het Ach, hy het moontlik verwag ag hier's nou nog 'n Jood ek het jies probeer om veroordeling en en ledelike kykite te vermy Nousit nog gejood ook. Haat Samaritane, wat tog van 'n Samaritaanse vrou, wat nog van 'n vrou van my staat is. Maar dit is nie hoe Jesus is nie. Wanneer hy ons bereik, selfs in daai wegsteekplekkies, doen hy dit omdat hy lief is vir ons, omdat hy vir ons die water van die lewe wil gee. Kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag. Wat is sommige van die taboes in jou eie kultuur? wat jou sal verhinder om voor ander te getuig. Hoe kan ons leer om dit te boer wat te kom? Bring jou antwoord na die klas op Sabbat. Ehm um, dis nie meer so taboe nie, maar mense verwag dat ek wat Afrikaans sprekende blanke is, oorsaaklik net Afrikaans sprekende blanke mense sal bedien in my bediening. Maar tog is dit nie waar nie. Daar is selfs 'n groep ehm um, ehm um, sodoende spreekende mense vir week elke week 'n uh, 'n uh, Bybelstudie gee. En hierdie groep as 'n kerk het op 'n stadium besluit dat hulle wil deel word van die 70 Adventiste kerk. Ehm um, die duiwel het ongelukkig ehm um, is hy besig om daar 'n um, moeilikheid te maak. Maar ek glo God sal 'n uitkoms gee. God het 'n doel vir al hierdie dinge wat gebeur en die duiwel sal nie oorwin nie. Die mense wat moet hoor, die mense wat die waarheid moet aanneem, hulle sal dit wel aanneem en hulle sal gered word. Maar die punt wat ek maak hierso is, dit is taboe om te dink, wat wil jy by soeto sprekende mense gaan maak? Al ek gee Bybelstudies daarso, en as mense wat sê, "Wow, dis die waarheid hierdie ons sien, dit is die waarheid." waarander dit natuurlik verwerp. So daar is sosiale norms wat Miskien kan keer dat ons iemand kan bereik. Iemand wat vir ewig sou verlore gegaan het, het hulle nie daardie lig ontvang nie. So kom ons pas op dat ons nie taboes in ons eie kultuur in ons pad staan om getuies vir die Here te wees nie. Ek het nou een voorbeeld geneem van 'n Afrikaanssprekende wit man wat met Soto-sprekende mense Bybelstudies gee. Daar's natuurlik baie ander verskillende ehm um, taboes in kulture wat wat eh wat ook van van toepassing sal wees. Ek is geïnteresseerd om te hoor watter dit is wat u miskien aandink. So deel dit met ons in die kommentaar gedeelte hieronder asseblief. Ons hoor baie graag van julle. Voordat ons totsiens sê, kom ons lê dit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie verhaal wat opgeteken is van hierdie Samaritaanse vrou. Here dat ons weet dat u ons nie veroordeel nie soos wat Johannes 3 vers vers 17 sê die vader het sy seun in die wêreld gestuur nie om die wêreld te veroordeel nie maar dat die wêreld deur hom gered kan word dankie vader dat u my kom soek daar in die donker hoekies nie om my te veroordeel nie maar my te red ek loof en ek prys u naam my Here en my God in Jesus se naam amen Baie dankie dat jy ingeskakel het en in vandag se bespreking van die les. Tot volgende keer. God se regte seën.